Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling, soos altyd met trots geborg deur Laveld Agrochem. Laas naweek was daar heerlike reënbuie wat uitgesak het oor die sentrale en oostelike gedeelte van ons land en ook die begin van hierdie week was taamlik nat geweest vir die ooste. Kom ons kyk wat lê nou voor vir die res van jou werksweek. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding, sonder mekaar kan ons nie. Woensdagoggend is daar 'n koue front wat oor die suide van die land verbyskuif en dit gaan reën bring vir dele van die Oeverberg, die Tuinroete en later ook die kus van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland. Dit gaan koeler wees in die Oos-Kaap en ook oor die Suid-Kaapse kus en dan verwag ons ook reën langs die oostelike plateaurand in dele van KwaZulu-Natal en Mpumalanga, daar waar ons die blou kleurskakering sien, maar die donderstorms is hoofsaaklik weg vir woensdagmiddag en dit is dan ook warmer oor die sentrale deel van Suid-Afrika. Motreen kan voorkom donderdagoggend daar waar ons die blou spatsel sien in dele van KwaZulu-Natal en ook in die ooste van die Ooskaap, terwyl dit bewolk gaan wees aanvanklik op dele van die Hoëveld. Daardie middag verwag ons dan dat dit gedeeltelik bewolk gaan wees op die Hoëveld met enkele donderbuie wat kan voorkom in Noordwes, die Vrystaat en ook reën in KwaZulu-Natal in die suide van die provinsie en dan ook 'n kans vir enkele donderstorms later die middag in Gauteng en ook in die noorde van Namibië. Dan verwag ons dat daar enkele reënbuie steeds kan voorkom teen Vrydagoggend in dele van die Vrystaat en Noordwes, sowel as in die verre noorde van Namibië en teen Vrydagmiddag verwag ons nou verspreide donderbuie oor sentraal Suid-Afrika en dan ook donderstorms van windhoek af noordwaarts vir Namibië. Kom ons kyk wat jou temperature inhou. Vir woensdagoggend is die minimum rondom 16 vir Gauteng. Daardie middag sal die maksimum temperature dan draai in die middel 30s vir dele van die Vrystaat, Noordwes en ook die Noord-Kaap, terwyl dit koeler is in die suide na daardie koue front wat verby beweeg het. Donderdagoggend is jou minimum temperatuur 14 in George en Kaapstad met 9 in Sutherland en teen donderdagmiddag is dit nou bloedig warm in Bloedrits met 30 as 'n maksimum en ons verwag dat die temperature steeds in die middel 20s gaan wees vir Gauteng. Vir Vrydagoggend sien ons minimum temperature so rondom 15 grade Celsius vir die grootste deel van ons land en teen Vrydagmiddag sien ons nou dat die maksimum temperature vir Johannesburg en Pretoria steeds in die middel 20s bly, maar nou bloedig warm in die Noord-Kaap met 38 in Upington en ons verwag ook warm toestande in Namibië met 37 in Keetmanshoop. 'N Sterk suidoostewind gaan waai in Kaapstad en al langs die Weskus tot by Lodrits vir woensdagmiddag. Dit gaan winderig wees in die Laagveld met 'n fris suidwestewind langs die Ooskus en 'n fris suidoostewind wat ook oor ons westelike binneland gaan waai, met ander woorde oor die binneland van die Kaapprovinsies. Dan 'n fris suidoostewind steeds in sirkulasie vir donderdag rondom Kaapstad en langs die Weskus, maar darm nie meer so sterk soos vir woensdagmiddag nie en uiteindelik vir Vrydag verwag ons 'n matige noordoostewind met tye langs die Ooskus van Suid-Afrika, 'n matige noordwestewind in die Groot Karoo met 'n fris suidoostewind langs die Weskus en die Suidweskus. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae, maar ek sit Saterdag weer 'n opdatering op ontbytsake. Lekker week verder!